As jy in een van daardie valleie is, dan wil ek vandag vir u sê, God is ook die God van die valleie. Die Here kan jou help ook daar in jou vallei. Dit is dan wanneer jy in daardie vallei situasie is, dat jy dan in geloof moet optree. Ongeag hoe jy voel, ongeag die omstandighede. Dis dan wanneer jy God moet verheerlik en hom nie moet beperk nie. Dis dan wanneer jy die Here moet prys dat hy jou kan help, dat hy jou kan die oorwinning gee. Dan spog jy oor wat jou God kan doen en jy praat oor die groot dade wat God al gedoen het in die Bybel en in jou eie lewe. Ek wil vandag vir jou bid en ek wil vra, wat is vandag jou nood? Wat is vandag jou stryd? Sal jy dit nie nou na die Here toe bring?